Goeiemôre. Een groot toorn het nie neus nie. Dit is ook iets wat jy nog nooit gehoor het nie. Ek onthou 'n hele paar jaar gelede het ek dit op die radio gehoor. En as ek reg onthou is dit 'n Namakwa land sê ding. Met ander woorde iets wat die mense Namakwa land sê. En dit het 'n baie spesiale betekenis. So as jy dink aan jou groot toorn en jy dink as jy skoene dra, dan raak jou groot toorn gewoonlik voor aan die sool. So wanneer jy vir iemand sê, jou groot toon het nie neus nie, dan is die bedoeling dat jy soos een groot toon is wat teen die voorkant van jou skoen is en jy is nie baie leerbaar nie. Daar is niks plek vir nog iets nie. Daar is nie plek vir nog een neus aan jou groot toon nie. En dit word dan gebruik vir iemand wat sê, ek is volleerd. Ek kan my niks leer nie, ek weet alles, ek het alles al ervaar. Daar is vir my niks meer nie wat ek kan leer nie en jy kan my niks vertel nie. Nou ja, ek dink ons as gelowiges, disippels van Jesus, word geroep om te sê, ons weet nooit alles nie. Ons het nooit gearriveer nie, ons het nooit aangekom nie. Daar is altyd ruimte om 'n gedeelte te lees en om iets niets te ontdek, of in my eie lewe dat die Here vir my iets wys wat ek nog nooit raak gesien het nie. Maak nie saak hoe oud is ek nie, maak nie saak hoe lank ek lewe nie, maak nie saak hoeveel ervaring ek het nie. Spreuke 13 vers 18 sê, armoede en vernedering wag vir iemand wat hom nie wil laat leer nie, weet een regwysing ter harte te neem, word geëer. Ander woorde, as jy nie bereid is om te leer nie, dan gaan jy iewers agterbly en dan gaan jy iets mooi mis wat die Here jou gaan gee, dan gaan jy armsalig wees, jy gaan goed mis en jy gaan nie die rykdom van die lewe kan ervaar nie. So ek weet nie, waar is jy in jou lewe nie, is jy op 'n punt waar jy voel ek weet alles, ken alles, maar as jy jouself nie ooplaat om te sê, ek kan dalk nog iets leer, maak nie saak hoeveel ervaring het nie, maak nie saak hoe oud ek is nie, dan mis jy dalk die wonderlike dinge wat die Here vir jou nog wil wys en wil leer, en wat jou nog kan laat groei, en groei kan natuurlik nie plaasvind as jy besluit, ek is volgroeid en ek weet alles nie. Daar is 'n ongelooflike nederigheid en 'n sagtheid aan gelowiges wat sê, ek weet baie dinge en ek het baie dinge al ervaar met die Here, maar ek is altyd oop om 'n nuwe insig of te leer of 'n nuwe perspektief te kry. Mag jy vandag dalk iets niets leer en mag die gesegde, hierdie groot toorn het geen neus nie, nie vir jou waar wees nie. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons nog altyd kan leer. Dankie dat ons soveel keer uit die woord uit iets gelees het, dat ons al 100 keer gelees het, dat ons 'n nuwe perspektief kry, of dat die Here Gees vir ons iets nuut wys. Help ons om altyd oop te wees, om te weet, ek weet nie alles nie, en dat ons sal oop wees om meer en meer van U te leer, en van onsself te leer. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Baie dankie, geniet die dag.